Goeiemôre, ons gaan na wenk 8 toe vandag. En ek wil vandag oor 'n saak praat wat ek dink baie gevra word. Watter vuurwapen moet ek koop? Nou almal koop die eerste keer vir 'n vuurwapen. Nou die eerste vuurwapen is die een wat heel moontlik die langste met jou gaan bly, indien jy 'n goeie keuse gemaak het. Nou in die jaggeweerbedryf is dit 'n heeltemal 'n ander saak, maar in die selfverdedigingswêreld waar ons 'n pistool wil koop, gaan ons 'n daadwerklike besluit maak. En die raad wat ek nou vir jou gaan gee, is die raad wat vir 99% van die ouens werk. Nommer 1, wanneer mense 'n vuurwapen koop, doen eers jou huiswerk voor jy na die vuurwapenwinkel toe gaan. Jy moet baie mooi verstaan, dit is maar my groot probleem in my hartseer saak as ons kom by die personeel wat by vuurwapenwinkels werk. Jy stap daarin en hulle neem aan jy weet niks. Dit is hoekom jy 'n vuurwapen kan koop. Ek het al hoeveel keer gekry dat ek inkom en ek vra vir 'n paar vrae en die ou antwoord die vraag uit sy beperkte vermoë en sy beperkte kennis uit. Meantime sit ek met 33 jaar ondervinding in die vuurwapenbedryf as 'n instrukteur en ek het redelik al baie geleer. Dis besides the point. Doen jou huiswerk self. Hoe doen jy met jou huiswerk? Gaan kyk na reviews op YouTube, gaan na die skietbaan toe, laat 'n vriend jou langs jou staan en jou toelaat om 'n paar skote te skiet. Nou, die voorbeelde wat ek hier het nie, is die CZ PO7 en 'n Glock 19. Ongeag of dit nou Gen 3, 4, 5 of whatever is. Hierdie is 'n Glock 19 en hierdie is 'n PO7. Wat ek vir die ouens sê, dis belangrik. Voel die vuurwapen, hoe voel hy in jou hand vir jou? Right, hoe voel hy vir jou? Jy gaan hom voel. Ek sê altyd vir hulle, kies 4 vuurwapens, sit hulle al 4 voor jou neer. Maak jou oë toe en vat elkeen om die beerd in jou hand en sê vir jouself, wel ek hou van hierdie ene, ongeag wat sy model of ongeag dit maak is, sit hom een kant. Kyk na hierdie en jy sê jy voel hom, hy voel vir jou reg. Right, sit hom een kant. So jy het nou 4 vuurwapens gekies en jy gaan heel moontlik 2 eventually een kant sit wat jy met tevrede gaan wees. Nou hierdie 4 wat jy nou gekies het, net 'n voorbeeld, is al 4 wat jy reeds ondersoek het. Jy het jou eie huiswerk gedoen. Jy hoef nie vir die vuurwapen verkoopspersoon te vra wat hy voorstel nie. Daai is die verkeerde vraag wat jy vra vir 'n ou in 'n gunshop. Wat stel jy voor? Hy gaan vir jou voorstel die vuurwapen met die beste prys wat al vir 20 jaar op die rakke lê wat hy nie kan verkoop nie, want hy kry heel moontlik beter kommissie op die ou voorraad as op die nuwe voorraad. Nuwe voorraad kry 5% kommissie, ou voorraad kry 10% kommissie. Daai ou gaan die seil stoot. So, doen jou huiswerk en sê jy vir hom wat jy soek. Al wat jy moet doen is jy kan basies net 'n telefoon oproep maak en sê, wat is jou prys, wat is jou prys, wat is jou prys? Dis al wat jy supposed to be is om te doen. Nou kom ons kom nou by die punt waar jy sê, right, ek wil nou 'n vuurwapen kies. Nou my mees gesogte vuurwapen, is my opinie, CZ PO7. Ek hou van 'n CZ PO7. Ek het die keuse gemaak in 1993 om vir my 'n CZ 75 te koop. Ek het hom nog steeds, ek dink hy het baie 200-300 000 rand, baie 300 000 skote deur die loop, en ek gebruik hom nog steeds vir opleiding met studente. Hierdie is my persoonlike vuurwapen, 'n PO7, en ek het 2. Right, ek het 2 van hulle. Hierdie is my 1. Hierdie is my ander 1. Hoekom het ek 2? Behalwe dat ek van die pistool hou en ek mal hom oor is en hy het nog nooit gebreek nie. Hierdie het omtrent al 15.000 skote deur. Hierdie het omtrent al 7.000 skote deur. Die ding werk vir my. Die sielkundige effek van om 'n vuurwapen te besit waarop jy jou lewe gaan moet op staat maak, is 'n baie groot en belangrike besluit wat jy sal moet maak. Daar's 'n liedjie in die Marines, US Marines. Nie 'n liedjie nie, is 'n motto of 'n sê ding. Wat noem hulle dit? This is my rifle. There are many like it, but this one is mine. Without my rifle, I am useless. Without me, my rifle is useless. En dit is wat dit basies op neerkom. Dit is 'n sielkundige besluit. Die dag as jy die vuurwapen gaan koop, gaan jy vir jouself sê, wel, ek gaan hierdie vuurwapen gebruik en ek gaan hom gebruik eendag as ek my lewe moet beskerm of die van my kinders en my vrou. As jy lief is vir jou kinders,
en jy's lief vir jou vrou, gaan jy 'n verantwoordelike besluit maak. Daarom is die keuse in vuurwapen, wat jy gaan kies, 'n belangrike besluit, want jy gaan jou lewe en jou kinders en jou vrou se lewe daarop sit. Dan gaan 'n mens nie kyk vir wat is die goedkoopste op die mark nie, net om 'n gun te koop nie. No way. Goedkoop koop is duur koop. Jy gaan later spyt wees dat jy nie maar die bietjie meer geld gespaar het en vir jou ordentlike vuurwapen gekoop het nie. Daarmee saam gaan die gebruik van 'n ordentlike, kom ons noem dit nou maar so holster. Ons praat van holsters. Dit is eintlik so half Afrikaanse woord. Nou 'n holster is iets waarmee 'n vuurwapen nie kan gaan nie. Veral as jy dit gaan gebruik vir selfverdediging. Right. Ons kan later met 'n volgende video sal ek julle verduidelik waarna moet jy kyk as jy vir jou holster koop of laat maak, maar vir my is 'n holster 'n onafskeidbare gedeelte wat saam met my vuurwapen gaan. Hierdie holster het ek 'n bietjie vir persoonlik. Dit is maar die holster wat ek gebruik. Dit is 'n outside waistband en ek is mal oor die holster. Kom ek sê dit sommer vir julle eerlik. Ek is mal oor hom. Hy werk vir my. Hy voel so lekker. Ek het 'n alternatiewe holster ook as 'n backup. Indien hierdie een sal breek, het ek een wat so lyk. Nou hierdie enetjie trek ek aan as ek strand toe gaan en ek moet 'n T-shirt oor my broek laat hang. Hy sit lekker naby aan my lyf. Right. So my pistool gaan in die holster in. Right? En hy sit lekker naby aan my lyf. Want dit is hoe hy gemaak is en dis hoe hy ontwerp is. Hierdie ene is meer kerk toe gaan en fliek toe gaan. Hierdie holster, ek het al 2 kursusse met hierdie holster gedoen. Nou praat ek van kursusse, dit is selfverdediging, taktiese kursusse waar ons elke dag op die skietbaan was vir 5 dae aan mekaar, dag en nag. Ek het al 2 kursusse gedoen met hierdie holster en die holster is hierso, ek het niks vervang nog op hom nie. So hy werk vir my en hy werk en dit is waarvan ek hou. Hoe ek my vuurwapen dra, ek het altyd my liggie by my. Let wel, jou liggie, hierdie enetjie is 'n alternatiewe ligbron. Alternatiewe ligbron. Ons gaan later kom by 'n volgende wenk wat ek besien as 'n primêre ligbron en as 'n alternatiewe ligbron. Ja, hierdie het 'n red dot sight op, want dit is iets wat 'n mens gewoond moet raak aan. Baie keer verkies ek eerder om hierdie een saam met my te vat, want ek het so half 'n geskiedenis met oop versiere. Hierdie ding is nog redelik nuut. Right, so jou vuurwapen wat jy gaan kies, maak nie saak wat dit is nie, is 'n sielkundige keuse gebaseer op jou huiswerk. You're going to put your life on this. This will need to save your life. Ek sê dit sommer vir jou eerlik. Saam met dit is my holster. Ek moet mal wees oor my vuurwapen. Ek moet mal wees oor my holster. Want dis die pad wat ek en hy met mekaar al gekom het. En ek kan met volle vertroue sê dat die dag as ek hom nodig gaan hê, sal hy my nie val nie. Volgende wat ons oor kan praat is die soorte ammunisie. Ek dra 1 hollow point bol, 1 hollow point bol, 1 hollow point bol, dis my keuse. Die hollow point is ontwerp om meer skade te doen aan 'n liggaam. Die bol is ontwerp om minder skade te doen aan 'n liggaam. Die bol skiet makliker deur 'n voertuig se deur as wat die hollow point deur 'n voertuig se deur skiet en nog steeds doen wat hy supposed to be is om te doen aan die ander kant. Verskillende soorte magasyne. Right, hierdie magasyn dra ek gewoonlik by my as ek my vuurwapen mooi wil verberg, want dit is al wat daar is wat uitsteek. Right. As ek op 'n latere geleentheid kom waar ek 'n magasyn wil gebruik vir taktiese doeleindes, waar ek byvoorbeeld wil taktiese herlaai doen en ek wil hierdie een wegvat en in my dump-out sit, dan is dit lekker om 'n greep te hê hierso. Ek het die een in my hand vas, right, wat ek insit. Hierdie een vat ek met hierdie vingers en ek sit hom in my dump-pouch. Dit is maar die voordele wat dit het vir my. So hierdie is byvoorbeeld nie 'n baie goeie opsie om te dra as jy self vir selfverdediging elke dag in die straat nie. Right. So, kom ons vat saam. Vuurwapen is 'n persoonlike keuse. Berus swaar op die sielkundige effek van jou keuse. Holster is die volgende belangrike komponent waarsonder jy nie kan gaan nie. Kies baie mooi, outside waistband, inside waistband of appendix inside carry. Dis iets wat jy self moet besluit. Ek is maar 'n outside waistband persoon vir die rede hoe ek myself al geleer het en hoe ek gebou is, obviously. Verder,
Baie sterkte in julle keuses. As julle graag wil hê ek moet julle help met verskillende keuses, kontak by my 063 693 1554. Ja. Ek het my mes by my. Lekker dag, bye bye.